Dit is die heel laaste episode van die groot afskeid en hierdie seisoen het die 6 deelnemers 'n totaal van 183 kg in net 6 maande verloor. Ons ongelooflike spankenners wat die blou en die rooi span bygestaan het, is ook hier saam met ons. Spanne, hier is die dapper Dewald, die mooiste Manet en ongelooflike Olivia. Yay! Hey, girl, hey. Hallo, hallo. Sjoe, sjoe, sjoe. Julle lyk baie deftig. Dankie. Olivia, hoe voel dit om uit daai sweetpak te klim? Lekker maar bitter ongemaklik. Oor reg, verkies jy die sweetpak? Wel, dis ongelooflik om julle hier te kan hê. En ons het gesien oor die afgelope 6 maande hoe julle ons 6 deelnemers so mooi ondersteun en ons kan nie genoeg dankie sê nie. Maar net reg aan die begin het jy 'n kosdemo met ons deelnemers gedoen waar hulle gekonfronteer was met hulle ou en slegte eetgewoontes. Kom ons kyk bietjie hoe dit gegaan het. Ek het hulle gevra om 3 borde kos bymekaar te sit. Een wat jy sou eet wanneer jy gelukkig is, een wat jy sou eet wanneer jy hartseer is en 'n normale bord kos wat gereeld 'n verskyning in jou kombuis gemaak het. Bibi, ek het jou bord kos gekies as iets wat jy geëet het wanneer jy gelukkig is. Wys vir ons wat jy voorgebring het. Vertel ons bietjie meer, wat gaan op hierdie bord kos aan? Ek gaan 'n oomblik moet vat. Dit is heeltemal dis ek gaan net gegaan met breathe want dit is baie embarrassing. Ek weet nie. Is ooreet. Ja, dit is so lekker gewees. Ek dink daar's baie mense wat daarmee kan identifiseer. Ek dink nie dis regtig iets om oor skaam te wees nie. Ek dink ons gebruik dit as 'n geleentheid om te leer. Ek het so baie tyd gemors, van my eie tyd gemors om so te lyk. Ek het jou bord ook gekies as 'n voorbeeld om vir my te wys wat jy sou kies wanneer jy hartseer is. Wys vir ons wat jy gemaak het. Maak jy nog steeds dieselfde keuse? Eerlikwaar kan ek net my laaste kaart goed gehad. Bibi, ek kan sien dit is nie vir jou lekker nie. Hoekom was daai dag spesifiek vir jou so moeilik? Want die hele wêreld kyk. Dit is soos om kaal voor iemand te staan. Toe sê jy eet 2 pies en jy drink 'n Coke en as jy hulle die waarheid geweet het, was dit 'n 2 liter Coke. En niemand gee om of jy hartseer is nie. Hulle kyk vir jou en dink, ooh, you know. Maar ek is nie op hierdie show vir daai mense nie, ek is hier vir my. Is daar iemand van julle wat identifiseer met Bibi? Ek het nooit ingeneem in wat ek in my mond drink nie, indruk nie. As ek hartseer was, was my comfort food 'n pak chips, net om beter te voel, om my hartseer weg te steek. Nou Manet, was dit die reaksie waarvoor jy gehoop het? Weet jy Vanessa, ek het geweet dit gaan 'n moeilike dag wees. Dit is die eerste keer wat die deelnemers werklik blootgestel word aan die kos wat hulle voorheen geëet het, wat hulle gebring het tot die punt wat hulle ingeskryf het vir hierdie program. Ek was so vervul as 'n dieetkundige om te sien dat julle luister, want daai goedjies is wat my boksies tik. Dat jy op die einde van die dag werklik jou verhouding met kos kan verander in die manier wat jy daarna kyk. Nou ek weet nie van julle nie, maar ek is reg om my eerste prys weg te gee. Hey. Die geesprys is vir die persoon wat die groot afskeid met die meeste geesdrif aangepak het. Iemand wat 'n ongekende veggees gewys het. Nou as ek met julle eerlik is, ek dink elke liewe een van julle verdien daai geesprys. Alhoewel ek dit nou nie self kon gekry het nie, gaan ek dit nou maar vir een van julle moet gee. Julle het vroeër gestem, so kom ons kyk wie julle dink daai geesprys moet wen. As jy praat van 'n geesprys, dan praat jy van iemand wat vir 6 maande moes gedaai het. Die persoon was altyd positief. Die persoon het deur moeilike tye gegaan. Dat sy die span se voorsprong kan behou. As ek terugdink waar sy begin het, waar sy vandag is, daar was 'n moerse change en in daai begin en vandag was haar baie keer wou opgee, maar elke keer daag sy op. Die persoon wie se karakter nooit verander het, regardless of wat hulle deurgegaan het. Vol grappies en het nooit opgegee. Definitief, the salt of the earth. Daarom gaan my stem vir Gertjie vandag. En daarom gaan my stem vir Eddie. Daarom stem ek vandag vir my TV-ma, Karlientjie. En ek kan nie vir iemand anders doen as myself nie. Ek is baie jammer. Oh, Lucinda, dis ook net jy. Maar jy het toe later vir een van die ander deelnemers gestem, want jy kan nie vir jouself stem nie, nê. Maar laat dit 'n les vir ons wees. Mag ons almal so trots wees op onsself soos wat Lucinda is. Reg julle. Die wenner van die R50 000 kontant is vier uit die ses van julle het vir hierdie persoon gestem. So dit is of Karlien, Eddie of Gertjie. En die wenner is Karlien. Wat beteken dit vir jou? Hierdie mense is soos, ek weet nie wat gaan ek sonder hulle doen nie. Hulle het my geïnspireer. Ek kan net vir hulle almal dankie sê en hulle is my familie en hierdie beteken so ongelooflik baie dat as ek hulle kon inspireer, dan hoop ek ek kan iemand anders ook inspireer. Die GEES. Well done, Karlien. Dankie. Ons is nou weer terug met nog stories van wat agter die skerms gebeur het. En ons kondig die individuele wenner aan wat die grootste persentasie van hulle gewig verloor het. En verras hulle met 'n ekstra prys met 0,07%. Jo. Dit is die verskil tussen julle twee. 2 weke gelede. So, wat het in die laaste 2 weke gebeur?